Halleluja. Kom ons gee lof en Here aan die Here wat ons siel gered het, die wat hier is, die Gees van die lewende God, die wat vir ons dit moontlik maak om hier te wees. Terwyl ons so sing, is daar net ietsie wat ek op my hart druk. Julle weet, een van die grootste bande wat die Here kan breek vanoggend is die band van onvergewensgesindheid. Ons gaan nagmaal bedien en ek wil hê dat ons net nog een keer oor sing. En as daar iemand is, so terwyl ons sing wat die Here op jou hart lê, wat jy nog nie daai persoon vergewe het, my broer en suster, kom, wees vry vanoggend, net daar waar jy staan. As haar naam by jou opkom en sê, nee, maar ek is nog kwaad vir die man, ek is nog kwaad vir die vrou, vra vir die Here om jou te help, dat hy jou vry maak vanoggend. En ek weet dat die Here mense gaan vry maak hierso. Kom ons sing dit nog een keer en ons vra die Here dat hy ons vry maak van bande wat ons bind. Julle weet, as jy onvergewensgesindheid is, dit is 'n band wat jou bind. En Matteus, ons is besig met die 7, julle moet om. En Matteus sê daar, as jy jou broer kan vergewe nie, dan sal jy die Engelse woord torment, die duiwel het mag om jou te torment as jy hom nie te vergewe nie, want die duiwel bind jou vas en jy word siek en dan gebeur dinge in jou lewe. Kom ons breek dit vandag in die naam van Jesus. Kom ons sing dit een keer saam en ons breek al die bande. Here, ek bid vir elkeen wat hier is terwyl ons sing, Here, dat die Here se Gees aan ons openbaar. As daar iemand is, 'n naam, miskien iets wat aankom, iemand wat jou iets aan gedoen het, Here, ek wil bid dat U ons vry sal maak, dat U elkeen van ons vry sal maak. Miskien iemand wat jou kwaad gemaak het, wat jou verneek het, wat dinge aan jou gedoen het. Here, breek daai bande vanoggend in hierdie kerk in die naam van Jesus. Amen. Kom ons sing dit saam met ons verklaar dat ons vry is, dat sê die naam, sê Here, ek vergewe my man, ek wil hom vry wees, ek wil vry wees vanoggend in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing dit saam en ons maak onsself vry. Jesus maak ons vry. Amen. Dankie vir die musiek, mense. Kom ons raak net rustig. Ons sit net so rustig. Here, ons kom in die naam van Jesus. Ons wil rustig wees voor U, ons wil voor U voete sit. Ons wil hoor wat die Here vir ons sê vanoggend in die naam van Jesus. Here, ek wil bid dat U vir ons sal help dat ons oë gefestig wees op Jesus. Ek bid dat elke gedagte gevangenes sal gebou word onder Jesus. Here, U
jy ken my, en ek weet, jy ken elkeen wat hier is, en ek wil voor my vriende, voor my collega's, voor my mense, wat ek lief is voor, want ek sê dat, julle moet weet, al wat goed is in my, daar is niks goed in my vlees, en al wat goed is Jesus. En ek wil bid dat Jesus tevoorskyn sal kom, ek wil bid dat die vlees agtergelaat word, dat die gees van Jesus tevoorskyn kom, en dat Jesus ons elkeen sal seën met 'n woord, met 'n bemoediging, met wat ook al gebeur. Here, ek weet jy het my woord gegee, ek bid dat jy my genade sal gee om het woord te gee, en as ek iets uitlaat, dat die Here se gees dit sal invul. Ek bid dat ons gestig en vol van die gees sal wees, en dat ons sal uitgaan hier om te weet, dat die Here was met ons, dit is met ons. Amen. Goed, die tema van my woord vanoggend is my tempel. Julle weet ek het altyd ons 3 punte. So die eerste punt is die tempel, die volgende punt is die sinagoge en die derde punt is my tempel. So letterlik gaan jou vra en jy weet, wat het ek gepreek? Onthou, dis maklik as jy die 3 punte kan onthou. Die tempel, die sinagoge en my tempel. Ek het in hierdie afgelope week die navorsing gedoen en gelees oor projekte en goeders. En ek het agtergekom oor 'n groot navorsingsstuk wat hulle gedoen het, wat baie duur gekos het en baie jare geneem het om te doen. En die vraag wat hierdie navorsing mense gevra het is, wat maak jou gelukkig? What make you happy? En hierdie navorsingsstuk het oor langer as 75 jaar geduur. En hulle het dit baie intens gedoen, hulle het mense gescan, hulle het hulle brein, hulle het bloed getoets, hulle het allerlei dinge gedoen. Hulle het mense gevat van verskillende samelewings, arme mense, ryk mense, mense wat ouers het, mense wat nie ouers het nie, en hulle het 'n navorsing gedoen en hulle gereeld gaan sien en met hulle gepraat, dis 'n klomp mense. Terwyl hierdie navorsing oor die 75 jaar gedoen is daar mense wat uitgeval het, mense wat dood gegaan het, mense wat selfmoord gepleeg het, mense wat aan dwelms verslaaf geraak het en alles. En toe hulle amper by die einde van, laat ek eers begin, en wat het die mense gesê? Wat dink julle, wat sê die mense as jy vir hulle vra, wat maak jou gelukkig, of wat sal jou gelukkig maak? Nou was 2 dinge wat uitgekom het, julle kan hierdie goeders, ek sal vir julle sê, as julle regtig belangstel waarom net te gaan soek, is waar, is nie 'n storieetjie nie. Daar's 2 dinge wat hulle gesê het altyd. As jy 'n mens vra as hy nog jonk is, wat sal jou gelukkig maak? Het hulle gesê geld en aansien, dit was die 2 belangrikste dinge. Hulle sê as ek baie geld het, gaan ek gelukkig wees, en as ek baie aansien het, gaan ek gelukkig wees. En soos hulle aangegaan het, en op die einde, die mense wat 70 en ouer was, het hulle weer vir hulle gevra, nou wat maak jou gelukkig? En julle weet wat die mense gesê, dis nie Christene mense, dis gewone mense. Hulle het gesê wat hulle gelukkig maak, is 'n goeie verhouding. Goeie verhouding. Toe het hulle verander, nie meer geld nie, nie meer aansien nie. A good relationship with my wife, with my father, with my family, with my church. That makes me happy. Dit is die wêreld wat so gesê het. En jy weet, hulle kan maar eintlik maar net die Bybel gelees het. En dan sal hulle verstaan wat het Jesus gedoen en hoe die saak gewerk van Jesus. Want Jesus het eintlik in hierdie wêreld gekom en hy die religion, ekskuus as ek so nou dan 'n Engelse woordjie praat, ek kan nie Engels eintlik praat nie. Hy die religion, die godsdienst van hierdie wêreld heeltemal op sy kop gedraai. Jesus het die hele ding verander. Hy het verander hoe die mense geleef het en alles. Ek wil vir julle nou net 'n paar versies lees soos ek gesê. Die eerste is my tempel. Nie my tempel nie, onthou die tempel. In Johannes 4, net die agtergrond van Johannes 4, is Jesus wat met die vrou gepraat het by die put, en hy het daar gepraat en hy het daar vertel, en op die einde het hy ons gesê, ek sal vir jou water gee, en jy nooit weer dors sal wees nie. Maar die vrou was, hoewel sy was slim, sy het baie vrae vir Jesus gevra. En ek wil net hierdie gedeelte lees, dat ek wil die vrae net bietjie investigate, wat Jesus vir die vrou gesê het, en wat sy hem gevra het. Johannes 4 vers 20 lees ons voorouders, dis die vrou wat vir Jesus sê,
Sy sê vir Jesus, ons voorouers het God op hierdie berg aanbid. En tog sê julle, dis nou die Jode, die plek waar 'n mens God moet aanbid is in Jerusalem. Vers 21, en Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg nie en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid wat julle nie weet nie en ons aanbid wat ons weet, want die saligheid is uit die Jode uit. Maar daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek sulke mense wat hom aanbid. God is gees en die wat hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid. God is gees en die wat hom aanbid, hom in gees en waarheid bid. Here, ek wil bid dat hierdie sinnetjie wat sê God is gees en God wil hê ons moet U aan gees en in waarheid aanbid. Dat ons as gemeente van Middelvlei dit sal verstaan en dit sal uitvoer in die naam van Jesus. Ek wil hierdie gedeelte net 'n bietjie in perspektief vir julle plaas. Dis hoekom ek die eerste opgeskryf het, die tempel. In perspektief sê vir ons, kom ons verbeel ons. Hou julle van verbeeldingsligte en ek sien prentjies en goed, elke ou sien ons dinge anders. Kom ons sien jouself as 'n Jood in die tyd van Jesus in Galilea. Die Jode het na die tempel toe gegaan. Dis hoekom hulle gesê die tempel om te gaan aanbid. Party van hulle, kom ons sê ek het 150 km ver van die tempel afgebly. Ek is 'n Jood. En nou loop ek 150 km om na Jerusalem toe te gaan, om na die tempel toe te gaan, om God daar te gaan aanbid. Ek is 'n diep godsdienstige. Ek is 'n behoefte aan die band met God. En ek wil hierdie vernuwe. En daarom loop ek al die pad na die tempel toe, vir 150 km. En toe ek in die tempel aankom, toe sien ek die kolossale ringmuur. En ek beweeg deur die westelike poort tot by die groter voorhof van die heidene. By die groter voorhof van die heidene kan heidene ingaan. Maar heidene het gestop, daar's 'n bordjie wat gesê het, as 'n heiden verder as hierdie gaan, dan gaan hy doodgemaak word. Ons het ons bordjies op, watch out for the dog. Hulle het bordjies opgeset, heidene gaan doodgemaak word as hulle verder gaan. Maar ek is 'n Jood, so ek kan verder gaan. En omdat ek nou 'n Jood is, loop ek en ek gaan verder en ek beweeg in die westelike poort in tot by die groot voorhof van die heidene. En omdat ek 'n Jood is, loop ek en ek klim op die 12 trappe en ek bereik die skone poort in die voorhoof van die vroue. Ek gaan voort en ek klim nog 15 trappe en ek is nou in die voorhoof van die Israeliete, my mense, my Jode. Dan sien ek daar die brandoffer altaar waar brandoffer gedoen het, sodat jy moet eers 'n brandoffer gaan doen. En dan sien ek 'n groot waskom en die waskom waar jy gereinig word. En die gebou waar in die sentrale vertrekke van die tempel staan, die heilige en die allerheiligste. Hier is waar ek my God ontmoet. En die heiligste en die allerheiligste, op daai stadium was daar nog 'n gordyn, so ek kan net by die heilige gaan, by die heiligste en daar ontmoet ek God. Agter die gordyn gaan die priester een keer 'n jaar en daar's 'n groot ding hoe hy daar ingaan en dit is hoe die Jode God ontmoet het. En dis hoe die Jode God aanbid het in daardie tyd. Maar die tempel skryf, my broer en suster, kind van die Here. Dit moes nogal moeite gewees het vir my om hierdie lang afstand te reis, om Gavade te trotseer in 'n oorvol stad. En ek moes ekstra kostes aangaan. Ek moes geld spaar en alles om hierdie pad te loop. Die Jode het verlange gehad na 'n kontak met 'n lewende God. Psalm 63 vers 2 lees ons, ek soek U, o God, my God, en ek dors na U, ek smag na U, soos 'n dorp en droë land. Hoe word hierdie smagting na God vir hulle vervul? In Psalm 63 vers 3 lees ons, ek wil by U heiligdom wees, om daar U mag en die grootheid te ondervind. Die Jode het so aanbid.
En toe die Romeine die tempel in die jaar 70 na Christus vernietig, was hulle diep getref. Wat nou? Wat gaan ons doen? Ons tempel is vernietig. Maar Jesus het gesê, hy gaan hierdie tempel gaan vernietig word. En toe het hulle staat gemaak op die Torah, dit is die eerste verse van die Bybel, die eerste 5de, en hulle het dit geleer uit hulle kop uit. En Psalm 1 vers 2 lees ons, hulle oordink dit dag en nag, die Torah, en die sentrum waar hulle aanbid is toe die sinagoge, toe bid hulle in die sinagoge, hulle eie kerk. Maar toe word hulle uitgebaan. Alle sigbare tempels is verloor. So sou die Samaritane vrou wou vra, waar moet ons aanbid? Ek wil net Johannes 16 net gou lees hierso wat Jesus gesê het oor die tempel. Hierdie dinge het Jesus het ek vir julle gesê sodat julle nie struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoge uitban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen van julle wat om die lewe bring sal dink dat hy diens aan God bewys het. En dit sal hulle aan julle doen omdat hulle die Vader nie ken nie en ook nie vir my nie. Jesus sê dat hulle gaan julle vir sy disippels, hulle gaan julle uitban, wegjaag uit die tempel uit. Maar weet julle hoekom? Omdat hulle die Vader nie ken nie en ook nie vir Jesus nie. So wat toe gebeur het, die sentrum is die sinagoge, maar hulle word ook daar uitgebaan. Soos wat die vrou sê, waar sal ons aanbid? Hier kom die antwoord, sedert Jesus se verhooging. Jesus antwoord die Samaritaanse vrou deur 3 dinge vir haar te sê. Ek net praat gou voor ek hierdie 3 dinge sê. Julle weet die beste manier waar ons kan bid om 'n happy life te kry is om Jesus te volg. Jesus het 'n verhouding met God gehad. Die enigste manier hoe ek en jy 'n goeie verhouding met ons naastes kan hê, as ons eers 'n verhouding met God het. Julle kan maar amen sê daaroor, dit is so. Jou verhouding met God veroorsaak dat jy verhouding met ander mense kan hê. Want die Here leer jou. Het julle al gesien hoe sukkel 'n mens baie keer om met ander mense verhoudings te hê? Die verhouding moet begin, jou verhouding met God. Jesus het in die nag opgestaan en tot God gebid. Jesus het alles gedoen wat God was sy verhouding, en deur God se verhouding kon hy verhouding met ander mense hê. En dit is eintlik wat Jesus vir die vrou gesê het, toe sy sê, hy vir haar gesê, julle weet nie waarvan julle bid nie. Hy het 3 dinge vir haar gesê in daai kort versie. Hy sê dat die hele manier van aanbidding gaan verander. Jesus het vir daai vrou gesê, die manier hoe julle aanbid, die manier hoe ek nou verduidelik hoe die Here gemaak het, gaan verander. Dit gaan verander. Heilige plekke, of dit in Jerusalem is, of Gerusalem, daar waar die Samaritane aanbid is, gaan nie meer nodig wees nie, om spesiaal naby aan God te kom nie. Dit is nie meer nodig om 150 kilometers te loop nie. Dis die eerste punt. En Jesus sê dat sy haar oë moet oopmaak. Verlossing kom deur die Jode. God gaan sy gawe aan die wêreld uitdeel, deur wat net nie die Jode is, gaan hy kanselleer. En hy vra vir die vrou, is dit nie die Joodse man wat voor my staan nie? Is hy nie dalk die Messias nie? En die derde plek verduidelik Jesus aan haar hoe ware aanbidding lyk. Deur Gees en in waarheid. Waarheid dit wat God regtig van tevrede stel. Sulke aanbidding sal God in egtheid aanbid. Sulke aanbidders sal God in egtheid aanbid. Hulle sal ook in die Gees aanbid. Dit wys vooruit na die koms van die Heilige Gees. Die Gees sal die gelowiges in waarheid lei. God sal nie meer in opberge gesoek hoef te word nie. Dis wat Jesus vir hulle sê. Maar die Gees in die ware aanbidders sal teenwoordig wees. Die Gees in ware aanbidders sal teenwoordig wees. God is Gees. Wat beteken dat die gelowige wat die Gees in hom het, homself en haarself direkte toegang tot God het. Wanneer jy die Gees van God in jou het jy direkte toegang tot God. Ons hoef nie meer in tempels of in kerke of spesiale plekke na God te bid nie, na soek nie. Ek wil net sê dat daar is nog 'n ding van operatiewe salwing, wanneer almal van ons by mekaar is, wat deur God se Gees
deurdrink is daar 'n ander tipe van salwing. Daar is 'n salwing. So wat die Bybel sê, ons hoef nie weer, ons kan God aanbid by enige plek, waar ons almal by mekaar is. Ek wil daardeur nie sê dat ons nie hoef kerk toe te kom nie. Hebreërs staan nog steeds vas wat sê dat ons moenie die onderlinge byeenkoms versaak nie, sodat ons nie veragter in die geloof. Maar dit is nie nodig vandag vir ons 150 kilo so ver te doop nie. God is hier, my broer en suster. Julle weet, ek wil my eie hart met julle bietjie spreek. Hierdie rede hoekom ek glo dat die Here my hierdie woord gegee het, want ek het van God gevra. Sondag tot Sondag, dan preek ek. En ek weet, ek glo met my hele hart die Here het my die boodskap gegee. En dan kyk ek so as ek preek, want ek het mos gevoel om te sien. En dan sien ek ander mense huil. Ander mense na die mense, dan sê die pastoor, ek die Gees van die Here ervaar in hierdie kerk. En dan sien ek ander mense kyk in die dak, hulle kyk op die horlosie, hulle slaap in die kerk. En ek het die Here gevra, Here, maar hoekom is dit so? Toe sê die Here vir my hierdie woord: die laaste dae sal mense God aanbid in gees en in waarheid. En ek nie meer enige persoon, julle ken my, ek het vrymoedigheid om met u te praat vanoggend. En dan kom mense gaan hulle besoek en dan sê hulle, nee, pastoor, ek hou nie van die kerk nie, want ek ervaar nie die gees van die Here in die kerk nie. Ek het jare terug toe ek in die army was ek daar by Graafrenet en toe ek daar inkom, kry ek hoendervleis en ek voel die Here se gees. Maar as ek hier by julle kom, dan voel ek niks nie. Ek praat van dit van 1 of 2 mense. En ek het ook met die Here daaroor gepraat. Julle weet, die Here se gees is oral. En dit is so dat 'n mens die gees van die Here kan voel. Maar dit is ook so dat as jy nie die Here soek nie, soos in Psalm 63, dan hoe sal jy dan die Here voel? Ek wil nie myself om verontskuldig nie. Ek wil ook net vir julle sê as ek verkeerd preek, dan moet julle kom, nee pastoor, jy het nie reg die woord gepreek. Maar ek wil graag heilige lewe lei. En ek bid en ek vra vir die Here, Here, wat 'n woord moet ek gee? Dis hoekom ek hier so is. En ek wil ook vir julle sê dat as jy vol van die Heilige Gees is en jy kom by 'n kerk, dan sal jy die ervaring hê van die Gees van die Here. En as jy dan die Here in gees en in waarheid sal aanbid. Ek het nie beklei nie. Ek het net gesê wat in my hart is. Maar die Gees in die ware aanbidders sal teenwoordig wees. God is Gees, wat beteken dat die gelowige wat die Gees in hom het, of haarself 'n direkte toegang tot God het. Ons is nie meer afhanklik van spesifieke godsmanne nie, wat namens ons na God toe moet gaan nie. God het in Jesus na ons toe gekom. Wie Jesus ken God. En wie Jesus het God. Die manier waarop Jesus die vrou antwoord, stel haar en elkeen wat dit lees voor 'n besliste keuse. Gaan jy aanvaar dat Jesus die Messias is? Jy weet, die vroukie het ons gegaan en gesê, ek het iemand ontmoet, is hy nie dalk die Messias nie? Want Jesus het vir haar gesê, jy het 5 mans gehad en die een wat wie jy nou bly is ook nie jou man nie. En sy het gaan hardloop en die ander mense gaan roep. En toe Jesus met hulle praat, toe sê hulle, ons het geglo omdat jy gesê het. Maar nou glo ons nie omdat jy gesê het nie, nou glo ons omdat ons gesien het. Julle kan dit gaan lees. As jy dit aanvaar, moet jy ook die implikasies daarvan aanvaar. Ek wil net nie afdwaal nie, ek is nog daar. In Johannes 14, vers 1 en 2 en 3, sê Jesus, kom ek lees dit, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. Daar is ook 'n plek, 'n tempel wat Jesus vir ons berei. Laat julle hart nie ontstel word. Glo in God en glo ook in my. Want in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. Ons kan maar sê 'n tempel te berei, 'n plek. En as ek gegaan het, dan kom ek weer terug en dan gaan ek julle neem na waar ek is. En Thomas vra van Here, maar hoe gaan ons die Vader ken? Hy sê as jy my geken het, het jy ook die Vader geken. So Jesus het ook 'n tempel, 'n plek vir ons. Ons het 'n plek op die aarde waar God in ons harte werk. En as ons sterwe, as ons liggaam, die Gees uit ons liggaam uitgaan, het hy ook 'n plek. Hy het ook 'n plek vir ons. Hy het 'n tempel vir ons voorberei. So ons moet bewus wees daarvan dat hierdie is maar 'n tydelike lewe wat ons leef. En God het 'n plek vir ons berei in die ewigheid. Die huis van my Vader is die tempel en Jesus is die tempel. Ons gaan permanent by God wees. In Johannes 2 lees ons, in
En Jesus jaag die handelaars uit die tempel uit en die Jode maak beswaar en Jesus antwoord dat hy die tempel in elk geval in 3 dae gaan bou en die Jode dink hy is mal, maar Jesus sê in Johannes 21, hy sê hy gaan hierdie tempel afbreek en hy eintlik bedoel sy liggaam, want hulle het 46 of 48 jaar gebou aan daardie tempel, die tempel. En hy is afgebreek en hy het hulle uitgejaag en sê ons moet die tempel skoon kry. Ek dink ons moet 'n geestelike konnotasie aan hierdie ding sit, my broer en suster, kind van die Here. Partykeer is dit vir my en vir jou ook nodig om jou tempel bietjie skoon te maak, om die handelaars en die goed wat in jou gees is, die goed om hulle uit te jaag. Jy is die baas van jou eie huis, jy is die baas van jou eie gees. Jy kan vir hulle sê uit. Deur die jare en dinge wat gebeur het ek handel gedryf in die tempel van die Here, het ek dinge verkeerd gedoen, dan kan jy hulle uitjaag. En as jy nie kan nie, dan kan jy vir Jesus vra. Jesus, jaag hierdie goed uit my uit, man. Ek wil dit nie hê nie. Ek wil die Here aanbid. Jy is die ware tempel, die Gees en die waarheid. Wat die Gees vir ons oopmaak. Wat is die waarheid? Dit is die waarheid oor God, soos Jesus en die Gees dit oopbring. En daardeur kan God in hom intrek. So ek het nou gepraat oor die tempel, ek het gepraat oor die sinagoge, nou is ek amper klaar, die laaste een, jou tempel. Die Gees bly in jou. Die dag toe jy Jesus aangeneem het, en jy het gesê, jy het gehoor, God, jy klop, en jy het gesê, Jesus kom in my hart. Toe het jy Jesus ingenooi, en hy bly in jou. Baie van ons het 'n tweede ervaring gehad, ons vervul is met die Heilige Gees. So tempel, my tempel, as Jesus in my tempel bly, dan weet ek, dit geld daarby, maar ek moet ook iets doen. Die Gees bly in jou, en daarom het hy jou tempel binne in jou. 1 Johannes 4 vers 13 lees ons, hieraan weet ons, dat ons in hom bly, en hy in ons, dat hy ons van sy Gees gegee. Daarom is hierdie 'n blye ervaring, wat hy my gegee het. Anders as ander ervarings, is hierdie blywend. Jy weet, mense kry baie ervarings, waar jy bly is. Dis mense wat hardloop of so. As hulle weet, is hulle bly. Hoe lank is jy bly? Moet jy weer gaan hardloop, miskien nie meer nie. Maar dit is goed, God het jou gawe gegee. Maar 'n blywende gawe, 'n blywende blyheid, as die Gees van God in jou is. Dit is ook veronderstel om blywend te wees, vir altyd. Die Gees van die Here is in jou. Dis blywend. Dit is nie 'n beweging na 'n ander plek. Ek wil vir die mense sê wat nie hier is nie. Jy weet, ek voel net om 'n bietjie diep te praat vanoggend. Ek het al baie gesien wat mense wat uit hierdie kerk uitgaan nog na ander kerke toe. En ek sien hulle is nie happy nie. En dit maak my eintlik hartseer. 'n blywende hartseer beteken nie 'n blywende blydskap van die Gees van die Here beteken nie om te beweeg na 'n ander kerk. Dit is 'n beweging na 'n ander plek nie. Maar dit rus ook waar jy is. En die weet dat hy klaar ingekom het. Hy is hier. Jesus is hier. My broer en suster, is nie nodig om jy met 'n ander kerk te gaan as jy wil en jy is ongelukkig oor iets. Dis reg so. As die Here vir jou sê jy's gaan, maar Jesus is hier. En dit is nie nodig dat jy met 'n ander plek toe gaan of na 'n ander. Kan jy glo julle dit dat Jesus hier is? Jesus is hier omdat jy hier is, my broer. Jesus is hier omdat jy hier is, my suster. Hy is hierso, want die Gees van God is ons in jou. Nou wil ek vra, waarvoor gaan ek hierdie tempel dan gebruik? Ek kan dit 'n handelshuis maak, soos die tempel in die ou tyd, my eie tempel. Ek kan dit 'n plek maak waar bose planne bereik word, want hulle het in die tempel planne gemaak om Jesus dood te maak. In die tempel, in die plek van die kerk, het hulle bymekaar gekom, die priesters en die hoofpriesters, en hulle het planne beraam om Jesus dood te maak. So jy kan self besluit waarvoor gaan jy jou tempel gebruik. Vir 'n handelshuis of om planne te maak, bose planne. Of gaan jy jou tempel gebruik as 'n plek van gebed,
Gaan jy jou tempel gebruik, soos wat die Here gesê, dat jy moet God aanbid in gees en in waarheid? Dis die vraag wat ek vanoggend vir myself vra en vir u. Dis 'n besluit wat jy self moet neem, om te sê, my tempel, waarvoor gaan ek dit gebruik? En ek wil julle aanmoedig om te luister na die stem van die Here, om te hoor wat die Here sê. Hier, God is hier, hy is in jou. Hy wat in jou is groter as hy in die wêreld is. As jy die Here aanneem, is die Here in jou. Hy gee jou krag, bonatuurlike krag. Hy help jou tempel, maar jy moet seker maak dat jou tempel skoon is. Kom ons gaan net weer terug op die vraag gepreek. Die tempel van die tyd van die Bybel, dit was die tempel. Die tempel is afgebreek. Die sinagoge is die mense uitgevat. My tempel, ek moet seker maak dat my tempel skoon is. En hoe doen ek dit? Deur God in gees en in waarheid te aanbid. Kan ons sê amen dan? Amen. Dis die woord wat ek vanoggend gesê het. Ek self, julle weet ek was laas keer by 'n ding gewees. En toe ek begin by ons teologiese kollege, ons begin studeer, ons sê hulle luister manne, ek gaan vir julle teologie leer hierso. Jou geestelike lewe, jy moet self na dit kyk. Teologie, lees Bybel, jy leer goede. Maar as jy klaar daar geleer het, huis toe gaan, jy moet self gaan bid. Jy moet self van die oggend opstaan en sê, Here, ek is hier in die teologiese kollege. En dit is, jy skryf eksamen, dis moeilike goed. Jy leer Grieks en die Hebreëus en jy leer goedes. Daai goed kan jou nie help nie. Dit help jou ja om te preek, maar jy moet self jou eie tempel oppas. Jy moet kyk, wat is in jou tempel? Jy moet die Here vra om jou te help. Ek onthou van hierdie man wat klaar gemaak het. Toe sê Here, ek het nou my BA graad. Wat nou? Ek is nou reg. Die Here sê nee my maat, moenie worry nie. Hou maar net aan. Jy het jou BA graad. Die res van die alfabet sal ek jou leer. Vertrou op die Here. Aanbid my in gees en waarheid. Ek sal jou die res van die alfabet leer. Ek het na gepreek, ek gaan nou vir Jakob vra. En ek wil net vir julle herinner daaraan aan dit wat dat Jesus sy verhouding gegee het met mense wat oud. Hulle sê nooit, ek wens ek het langer gewerk. Ek wens ek het meer geld gehad. Ja, geld is belangrijk. Ek wens ek was meer belangrik. Ek wens ek het 'n hoër rang bekleed. Ek wens ek het dit gekleed. Die natuurlike mense sê, ek wens ek het meer tyd aan my vrou spandeer. Meer tyd aan my broers spandeer. Meer tyd spandeer aan Jesus. Meer tyd aan my verhouding met God, sodat ek 'n beter verhouding met mense het. Ons leer vandag hierdie navolging wat hulle gedoen het vir 75 jaar. En kom ons wag nie tot ons 75 jaar is nie. Kom ons restore ons relationship met God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons aanbid hom in gees en in waarheid. Kom ons maak ons verhouding met mekaar reg, sodat ons ook kan sê, ek weet, my verlosser leef. Ek weet wanneer ek doodgaan, ek moet Jesus uitkom. En om dit te vier, van ons ook die nagmaal, dit is ook 'n bewys daarvan, van dit wat ek alles hier gepraat het. Ek moet net 'n afsluit gee. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg, dankie vir die evangelie, die goeie nuus van Jesus. Ek is so bevoorreg, ek is so happy en gelukkig om die evangelie te kan verkondig. En die Here het my geseën om dit te kan doen vir hierdie mense. En ek wil bid net vir myself, Here. Ek wil bid dat U vir ons sal help, dat ons in hierdie tyd wat ons nog oor het om te lewe, ons gaan nog lank lewe, maar in hierdie tyd wat ons oor het, dat ons tempel sal skoon, dat my tempel skoon sal wees, dat strome van lewende water sal uitkom, dat ons kerk se tempel plek skoon sal wees. En ek bid dit in die naam van Jesus.